Ekskuus. Ek het gekom so gou ek kon. Maar ek sien Dida is ook laat. Sy weet nie hiervan nie. Ons wil alleen met jou gesels. Ons sit met 'n probleem. Binneland was nog nooit in so 'n diep gat nie. Jy sal vir 'n ruk dalk moet terugstaan by jou praktyk. Delia het jou hulp nodig met besluitneme. Jou hulp, voltyds. Voordat hierdie situasie heeltemal hand uitdruk. Sy luister na niemand anders nie. Ja, julle verhouding kompliseer sake. Die hacking drama is beslis nie haar skuld nie. Haar hande is basies afgekap. Ons weet dit, maar dit is hoe sy die saak op die oomblik hanteer wat die probleem is. Om ongevalle af te skaal is nie genoeg nie. Om die res van binneland normaal te laat funksioneer is ondeurdag. Die hackers kan die hele hospitaal nog steeds lam lê op hulle terme. Sy gaan nog baie daai besluite moet neem. Alleen gaan sy sukkel. Kyk. As sy moet uitvind van die gesprek, sy gaan dink ons bevraagteken haar bevoegdheid. Sy hoef nie hiervan te weet nie. O, 'n komplot met ander woorde. Natuurlik nie, maar jy kan ook nie net op jou praktyk fokus terwyl binneland byna op sy knieë is nie. Wie wil julle nou eintlik iets steun? Vir Delia of vir my? Niemand. Maar die druk is dalk te veel vir haar. Konrad, jy is meer 'n CEO. Dis tog jou plig om bestuursverantwoordelikhede met haar te deel. So julle wil hê ek moet haar teenstaan. Hm? Subtiel sorg dat sy die hele hospitaal se deure sluit. Ons voel dit is in binneland se beste belang.